Geliefdes, baie welkom op hierdie Sondag die 24ste Mei, waar ons op hierdie wyse ook weer as kinders van die Here so saam mag kom. Mag die Here ook gee dat sy ons saam wees hier rondom sy woord en ook rondom ons as kerk se belydenis, dat dit ook vir u tot ryke seën gestel mag word. Mag die Here ook gee dat waar die belydenis ons by Sondag 5 vanmiddag kom, dat hierdie deel in ons belydenis ook vir u tot ryke troos mag wees. Kom ons vooraf die Here se naam net wil loof en ons sing sy lofpsalm 146. Ons sing daarvan die eerste en die agste vers, baie bekende psalm. Prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Dan sing ons ook vers 8 van psalm 146. Dis die God der leermagte, troue bondsgod van wel eer, God van wordende geslagte tot in ewigheid die Heer. Kom ons ook saam bid. O almagtige God, ons prys u groot en heilige naam, ook in hierdie ure van hierdie dag. Maar u is die een wat ons van ons geboorte af tot nou toe gedraai het. U is die een wat ons voed en wat ons klee, wat ons ook vandag weer die rus wou gee, wat daar alleen van u mag kom. Die wat ons in so ryke mate die genade bewys. Daarom bid ons ook, Heer Jesus Christus, ons middelaar en verlosser, dat u genade nooit van ons sal wegneem nie. Maar mag u gee dat u genade eintlik altyd net nog duideliker in ons lewe sal uitstaan, ja, soos wat u met ons werk, met genade op genade, u vermeerder u genade, sodat ons u aanhou mag loof, ons aan u mag bly vashou, u onse God, u alleen, o Heere, is ons toevlug en ons helper, ook vir hierdie week wat voor ons lê. Mag u ons ook dan nou so help, as ons u woord oopmaak, as ons rondom ons belydenis ook, u naam in ons lewe bely, hoe goed u vir ons is, maar ook in die soeke wat daar in hierdie dag van het ons belydenis spreek, ja, dat ons ook daarin die stem sal hoor. Ons bid hierdie dinge in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Liefdes, ek wil graag ons vanavond saam lees, of vanmiddag dan nou ook, wanneer jy ook al dan luister, Matteus 7, ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 14, en dan gaan ons ook die Here se woord oopmaak, waar ek die woord aan u wil verkondig, soos het bely in Sondag 5 van die Heidelbergse Katechismus. Begin te lees Matteus 7, moenie oordeel nie, sodat julle nie geoordeel word nie, want met die oordeel waarmee julle oordeel, sal julle geoordeel word, en met die maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. En waarom sien jy die splinter in die oog van jou broeder, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie?
Of hoe zal jij voor jouw broeder zeggen: laat mij toe om die splinter uit jouw oog uit te halen en kijk in jouw eigen oog is die balk? Geveinsde, haal eerst die balk uit jouw oog uit, en dan zal je goed zien om die splinter uit die oog van je broeder uit te halen. Moet niet wat heilig is aan die honden gee nie, en gooi jullie perels niet voor die varken nie, zodat hulle dit niet misschien met hulle pote vertrap en omdraai en jullie verskeer nie. Bid en vir jullie sal gegee word, vir al die woorden soek en jullie sal vind. Klop en vir jullie sal oopgemaak word, want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Wat er mens is daar onder jylle wat as hy seun om brood vraan om een klip sal gee, en as hy vis vraan om een slang sal gee? As jylle wat sleg is, dan weet om goeie gaves aan jylle kinders te gee, hoeveel te meer sal jylle vader wat in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat om bid? Alles wat jylle dan wil hee, dat die mens aan jylle moet doen, net so moet jylle ook aan hulle doen, want dit is die wet en die profete. Gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat naar die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat naar die lewe lei, en daar is min wat het vind. En eers dan hierdie woorde in vers 7 van Matteus 7, soek en jylle sal vind. En dan wil ek ook graag dat ons nou vandaag een nieuwe deel van ons belijdenis oopmaak, zondag 5 van die katechismus, waar dit begin handel oor die verlossing van die mens. Jy sien ook die gedagtestruktuur daar, is een groot deel van die belijdenis wat daar rondom handel, van zondag 5 tot zondag 31, en dan zondag 5 tot zondag 8, gaan in besonder dan nou oor die verlossing deur die geloof. Kom ons eerst net ons belijdenis, oopmaak soos wat ons dit in die psalmboeke achtervind, vraag 12. Aangezien ons volgens die regverdige oordeel van God die tydelik en die eeuwige straf verdien het, hoe kan ons van hierdie straf bevry en weer in genade aangeneem word? Ons antwoord, God wil dat daar aan sy geregtigheid voldoen word. Daarom moet ons of deur onsself of deur 'n ander ten volle betaal. Vraag 13, kan ons deur onsself betaal? Nee, glad nie. Ons maak juist ons skuld nog elke dag groter. Dan ook die volgende vraag, vraag 14, kan enige ander skepsel vir ons betaal? Nee, want ten eerste wil God aan geen ander skepsel die skuld straf wat die mens gemaakt het nie. Ten tweede kan geen gewone skepsel die las van die eeuwige toren van God in die sonde dra en ander skepsels daarvan verlos nie. En die laaste vraag by hierdie sondag afdeling, hoe middelaar en verlosser moet ons dan soek? Antwoord, so een wat de ware en regverdige mens is, maar nogtans ook sterker as alle skepsels is. Dit wil sê wat terselfde tyd ware God is. So net die gedagtes bykie by mekaar mag sit en hierdie struktuur rondom hierdie sondag afdeling van nader bekyk, eers vraag 12 dan weer, aangesien ons volgens die regverdige oordeel van God die tydelike en ewige straf verdien, hoe kan ons van hierdie straf bevry en weer in genade aangeneem word? Gedagte wat eerste staan, wat moet voorop staan, God wil dat aan sy geregtigheid voldoen word. En dan die tweede, wat daaruit voortvloei, daarom moet daar ten volle betaal word. Nou, hoe kan daar betaal word? Natuurlijk net op twee maniere, of deur homself of deur 'n ander. En daar die twee, deur homself of deur 'n ander, lei natuurlijk tot die volgende vraag, kan ons deur homself betaal? Sy antwoord, baie duidelik, nee, glad nie. Ons maak ons skuld elke dag net nog groter. Dit is eintlik so duidelik, maak ons skuld elke dag net nog groter en dan dadelijk kan een ander skepsel vir ons betaal, ook nee, ons wil ook amper sê nee, glad nie. Hoekom nie? Daar is drie redes hoekom dit nie so mag wees nie en so kan wees nie. God wil aan geen ander skepsel die skuld straf wat die mens gemaakt het nie. Dit is die eerste rede. Tweede, geen blote skepsel kan die las van die eeuwige toren van God teen die sonde dra nie.
kom hier selfs 'n derde rede by, geen skepsel kan 'n ander skepsel van die ewige toren van God verlos nie. Dan kom die gedagte rondom besoeke dan nou al hoe duideliker na vore, ons nou in die Here se woord ook gelees het van soek en julle sal vind, hoe middelaar en verloster moet ons dan soek, dan is dit twee dinge wat baie duidelik moet word. Hy moet 'n ware en regverdige mens wees in die eerste plek, maar hy kan nie maar net 'n gewone mens wees, en hy moet ook sterker wees as alle skepsels. Met ander woorde, hy moet terselfde tyd ook ware God wees. Dis die middelaar, die verlosser, wat ons moet soek. Hy moet God, en hy moet mens wees. Geliefdes in ons, Here Jesus Christus, ons nou by hierdie gedeelte vanaand die Here se woord oopmaak, dan besef 'n mens, ons is nou by die tweede deel waarin die besondere belydenis uitstaan. Ons het in die vorige deel op nie die ellende en die kwaad en die boosheid van die mens eintlik in elke trek van die lewe moes erken. Niks is daar in ons en ook buite ons wat nie aan die ellende onderworpe is nie. Ons is tot alle kwaad, alle boosheid geneig. Ja, van nature geneig om God te haat en ons naaste te haat. Die gedeelte wat Sondag 5 ons mee inlei, is dat die mens nou 'n soekende mens geword het, 'n soeke na verlossing, 'n soeke na 'n verlosser, is waaroor dit in Sondag 5 handel. Nou kan ons hierdie soeke wel ook met 'n wonderlike troos begin. Katekismus wil mos alles altyd of in alles altyd 'n troosboek wees. Die troos wat ons uit God se woord kan haal, is dat wie soek sal vind. Die troos begin nog vroeër, wie bid vir hulle sal gegee word. En ja, ons soekende troos word 'n klop aan die deur van jou kerklike hart. Want wie klop, vir hom sal oopgemaak word. God sal altyd sorg dat daar waar 'n soeker is, daar sal ware kerk ook wees. 'N kerklike deur wat vir jou oopgemaak sal word. Nou mag party mense dalk voel, maar God werk te omslagtig. Nou wat ons ook die vorige keer moes bely, God is genadig en regverdig. Dit was Sondag 4 se einde, toe daar in vraag 11 gevra is, is God dan nie ook barmhartig nie? Die antwoord was 'n klinkende ja. Maar God se regverdigheid gaan in 'n sekere sin sy barmhartigheid vooraf. God se regverdigheid eis dat die sonde wat teen sy allerhoogste majesteit gedoen is, gestraf moet word. Ja, maar die swaarste straf na liggaam en siel, dit moes 'n ewige straf wees. En dit is presies nou hieroor waarmee Sondag 5 worstel. God se reg, maar God se regverdigheid, die feit dat God sal straf. Ek moet nie God se barmhartigheid wil soek voordat ek nie sy geregtigheid gevind het nie. Dis waar dit alles op neerkom. En nou in Sondag 5, in die soeke na God se geregtigheid, is hier baie dinge wat ons in gedagte moet hou. En Sondag 5 is in die soeke na God se geregtigheid baie besig, wel op 'n omslagtige wyse. Maar daar is veral drie woorde waarmee ons Sondag 5 ons soeke na 'n middelaar of 'n verlosser moet rig. Dit gaan oor die woorde geregtigheid, dit gaan oor die woord skuld, en dan direk hiermee saam oor die woord betaal. Geregtigheid wat gesoek moet word, skuld wat erken moet word, 'n prys wat betaal moes word. In die woorde van ons geleesde skrifgedeelte is dit 'n geval van om te bid dat geregtigheid gesoek sal word. Soek direk hiermee saam jou eie skuld. Vind uit hoe groot jou skuld is. Dit is waarmee Sondag 1 tot 4 eintlik mee besig was. En soos wat jy al soekende jou al hoe groter wordende skuld vind, so sal daar vir jou 'n deur oopgaan dat jou skuld betaal kan word.
Die prijs wat hiervoor betaald moest worden is een baie dier prijs. Daarom is het ook zo belangrijk dat die gedeelte wat ons tekstverse vooraf gaan ook degelijk oorweeg word. Moet nie wat heilig is aan die honde gee nie en gooi julle perels nie voor die varken nie, zodat hulle dit nie miskien met hulle pote vertrap en omdraai en julle verskeer nie. Jy sien, is ons verlossing is een heilige saak. Moet dit nie hondekos of varkos maak om dit nou dan so te mag stel nie. Moet dit nie maar sommer op die grond laat val waar daar so baie pote is wat het sal vertrap en op die einde word jy die soekende, word jy verskeer. Om dit wat heilig is, heilig te hou, om die gerechtigheid in Sondag 5 voor te bid en te soek, behels vooral twee vooraf vrae. Is daar enige manier om van Godse gerechtigheid jouself los te maak? Die vraag word eindelijk nog beter ingekleer. Kyk vooral ook na hierdie woordkie ons. Aangezien ons volgens die regverdige oordeel van God die tydelike en die ewige straf verdien het, hoe kan ons van hierdie straf bevry en weer in genade aangeneem word? Katechismus antwoord hierdie ons wat moet luister, u en ek kan op geen ander manier van Godse gerechtigheid loskom nie. Ons moet daarvan goed kennis neem. Dit moet baie goed verstaan word en dit is waarom die belydenis hieroor baie omslagtig raak. Aan Godse gerechtigheid moet voldoen word, ja daar moet betaal word, of deur onsself of deur 'n ander. En dan kom die vraag, kan ons werklik vir onsself betaal? Die antwoord hoef ons nie te verras nie. Die een wat Sondag 1 tot Sondag 4 ernstig opgeneem het, sal dit dadelik besef, ek kan nie vir myself betaal nie. Ek die ellendige, ek die een wat in sonde ontvang en in skuld gebore is, ek die een wat van nature geneig is om God en my naaste te haat. Dit is hierdie ek, wat in die woorde van Matteus 7 altyd deur daarop uit is om andere te oordeel, maar myself oordeel ek nie. In Matteus 7 is ons diegene wat so graag andere heeltyd wil meet, maar myself meet ek nie. Ek wil nie gemeet word met die maat waarmee ek ander meet nie. Ja, die ons van Matteus 7 is ek wat heeltyd die splinter in die oog van my naaste raak sien, maar die hele tyd sit daar 'n balk in my eie oog. So graag wil ons die splinter uitwys en probeer uithaal, maar ek kry nie eers die balk in my eie oog uitgehaal nie. Hoe sal ek dan nog die anderse splinterkie kan uithaal? Dit bevestig alles die antwoord in vraag 13. Ek kan nie vir myself betaal nie. Want dit is duidelik, ek maak my skuld elke dag net nog meer. Uit myself sou dit van my afhang, raak ek eintlik in my menswees al hoe verder van my verlossing verwyderd. Is geen manier waarop ek vir my skuld sou kon betaal nie. Maar dan kom ons nou ook by die ander deel van Sondag 15 wat ons tog nou ook nie moet miskyk nie. Kan enige ander skepsel vir ons betaal? Die vraag, kan die varkie en die honde betaal, gedagtig nou wat ons gelees het? Die antwoord is weer eens net so 'n daverende nee. Eintlik 'n tweeledige nee. Hoe kan 'n mens wat gesondig het, sy skuld op 'n vark of 'n hond wil probeer laai, enige ander skepsel wil laai? God wil ook geen skepsel straf oor die skuld wat die mens gemaak het nie. Dit sou in volle sin eenvoudig ook nie reg wees nie. En waar iets nie reg is nie, kan daar ook nie geregtigheid wees nie. En dit wat direk hiermee saamgaan, daar is in alle geval geen gewone skepsel, geen donkie of bees of vark of hond of wat die of enige gedierte of watter skepsel ook al wat die ewige toren van God teen die sonde kan dra nie.
Godse toren in sy verskrikking en erns is eenvoudig te zwaar vir enige gewone mens of wat er offer dier om dit te kan dra en dan te denk, dit is die verlossing waarna ek soek. Dit kan dit nie wees nie. Selfs kon een engel ook nie vir ons betaal nie. Eenvoudige rede is weer eens, hoe kan God die engele wil straf vir die sonde wat die mens gedoen het? As God dit sou doen, dan sou dit geen geregtigheid wees nie. Dit is eenvoudig nie reg om engele of engel te straf vir die sonde wat die mens gedoen het nie. Geliefdes, so kom jy agter, ons blydenis is werklik met die gesindheid van Matteus 7 besig. Hier is 'n ernstige soeke na verlosser. Dit word van alle kante bekyk, by die mens self, by die diere, by die engele, kan daar nie een verlosser gesoek word nie. Die feit is, die skuld is te groot, die sonde te zwaar. Die straf is in alle geval te verskrikkelijk, om te dink dat iets op hierdie aarde, so hierdie verskrikkelijke straf kon dra. Daar is niks op aarde, wat het so kon dra nie. Hoe hard daar ook gesoek mag word, ons sal geen gewone mens of dier of selfs engel op aarde kon vind wat hierdie verskriklike straf sou kon dra nie. Toch moet ons bly werk met die gesindheid van Matteus 7. Bly bid, bly soek, bly klop, want iewers gaan God jou hoor, iewers gaan jy vind, iewers gaan daar vir jou oopgemaak word. Al gebeur het dan nie in Sondag 5 nie, dan gebeur het wel in Sondag 6. Sondag 5 se laaste vraag is wel al een baie nader beweeg om toch ook te wil vind as ons net ook weer daarna vinnig mag loer. Vraag 15 gee een groot tree baie nader aan een antwoord. Het is eintlik een duidelike klop aan die deur van verlossing as daar duidelik gevra word aan watter vereistes moet die verlosser dan voldoen. Vraag hoe middelaar moet ons dan soek? Antwoord is weer eens baie duidelik, maar ook baie ryk. Eindelijk werk die hele Sondag 6 nou verder aan hierdie spesifieke vraag. Ons verlosser, of eerder moet ons praat van ons middelaar, middelaar die een wat tussen ons en God moet kom staan, hy is in die middel, hy moes dus tussen God en die mens kom staan, hy moes die skuld op hom neem, hy moes aan die reg voldoen, hy moes die prys betaal, daar die drie kernwoorde in Sondag 5, geregtigheid, skuld, en hulle betaal moes word. Dit is die groot sake wat ons middelaar op hom moes neem. Godse geregtigheid ons skuld en hy moes betaal. Hy wat precies weet waaraan hy moes voldoen. Hy wat ware God is, volkome God en alles God, maar tegelijk een ware mens moes wees. Een mens soos ons, maar sonder sonde. Met ander woorde, hy moes een regverdige mens wees, wat nie een van ons uit onsself kan wees nie. Na vers 11 van Matteus 7 het die mens sleg genoem. En dit is ons. Vers 11, as jylle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan jylle kinders te gee, hoeveel te meer sal jylle vader wat in die hemele is, goeie dinge gee aan die wat om bid. Mag ons die goeie van God ook nooit onderskat nie. Werk versigtig daarmee, moet dit nie vir die honde of die varke laat toekom nie. Werk versigtig daarmee, werk ook omslagtig daarmee, want het is ryk en oorvloedig in wat ons hier ontvang. Moet nie die grootste skat, die kostbaarste prys wat jy ooit nog kon ontvang, dit wat alles in jy lewe omvat, om 'n verloste kind van God te wees, vir die honde gooi nie. Gooi nie hierdie parel voor die varke nie. Sulke honde en sulke varke het 'n vuil manier. Hulle trap met hulle pote daarop, en dan draai jy boonop nog om en hy sal jou verskeer. Want sulke varke en honde, wat hulle aan ons belydenis nie wil steer nie, wat hulle aan die katechismus nie wil steer nie, van hulle het ons genoeg in ons tyd.
soek u maar net aanhoudend, wat die ware verlossing ook vir u beteken, en weet u sal vind, want u bid en u klop, ook sonder opbou. Amen. Kom ons dan nou ook sonder opbou wil bid en klop, en ons sluit hier die saamkom rondom ons belydenis af, deur dan ook saam die Here te dank. Onse Vader, ons dank u dat ons ook op hierdie wyse ons belydenis vanavond weer kon belig, ook vanuit die woord alleen. Dis al manier hoe die belydenis ook tot ons mag klink is, as die weerklanke van die woord dit duidelik maak. Gaan ook dan met elkeen van ons, die kinders, waar ons ook al mag wees en waar ons ook al onszelf in ons leven mag bevind, of ons oud is en of ons jonk is, of ons siek is en of ons gezond is, of ons blijmoedig is en of ons op hierdie oomblikke dalk so moedeloos is, so neerslagtig. Ja, u weet hoe dit met ons gaan. Mag u in elke opsig vir die kinders nabij wees. Ons vra dit van u in Jesus' naam. Amen. Geliefdes, dan een mooie week vir u verder. Mag die Here ook u in u gebede, in u soeke, in u klop sonder opbou. Mag die Here vir u in al hierdie dinge besondere wyse nabij wees.